Watter simbool stel die toestel voor wat gebruik word om die tempo van ladingvloei te meet? Die korrekte antwoord is B. So kom ons kyk na die ander. A is 'n resistor. Dit bied weerstand teen die vloei van lading, so dis nie A nie. En dan het ons B. B is 'n ammeter. Dit meet die stroom in ampere coulomb per sekonde. Dis die tempo van ladingvloei. Dan C is 'n voltmeter, hoë weerstand. Ons skakel dit in parallel oor die komponent of komponente en dan bepaal ons die potensiaalverskil. En dan D, ek is nie seker wat is D nie. Dis naby aan hoe 'n kapasitor lyk, maar dit is ook nie hoe 'n kapasitor lyk nie. So D weet ek nie wat dit is nie. Die korrekte antwoord is B, 'n ammeter.